Right reg julle vanoggend. Ek dink ons het gisteraan die foutjie gekry by die Blackstone, dis silinder 876 wat se valve oop bly en dan bly hy vir hom heeltyd air ingooi en dis nou negatief vir die ander valves. En net om die ding langer te laat loop, want daai klein piston kompressortjies is maar eintlik te lig en te min. So kom ek wys gou vir julle. Right reg. Right reg julle. Ek soek nou air. Ons sê die laser snyer gaan vandag nie sny nie. Wilco het gesê ek kan sy stikstof generator, kyk, daar is die pyp laser snyer. Right. So vandag sny hulle nie, so ons gaan sy kompressor gebruik om vir die Blackstone air te gee vandag. So hierdie is 'n Kaiser skroefkompressor. Seker een van die tweede beste kompressors. Hierdie ouetjie het 'n variable speed drive, ASK40T. Die T beteken variable speed drive. Hierdie ouetjie gaan vir my, ons het 17,5 bar nodig by die enjin. Maar hier kan ons darm 14 bar kry teen 2.9 kubieke meter. Julle, dis 'n tas vol lug. As jy nou moet dink, jy blaas 'n 5000 liter Jojo tankie. Twee van hulle in 2 minute vol. Nee, een van hulle in 2 minute vol, ja. Dit is 'n klomp lug. So elke 2 minute dan is 'n Jojo tankie vol, maar hy so vol, 14 bar. OK, nou kom ek wys vir julle wat was die foutjie gewees. Hier staan ons SP en hier is die Blackstone. Hy's nou nie 'n Lister nie, hy's net 'n Blackstone, maar hy's waterverkoel. Right, ekskuus, dis nie wat ek vir julle wou wys nie. Ons het daarom die diesel tank skoon gemaak. Ons het die air manifold gisterand afgehaal. Toe ek en Wilco so gesukkel het, toe kry ons die foutjie. Nou kom ek wys vir julle, die foutjie is by daai piston daar. Divan, gaan jy gou weer vir hom oopdraai en air gee in dit? Ek gaan net hierso so vir almal wys. OK, julle, hoe die ding nou start. Right. Hierdie ding, as Divan nou daai kraan oopmaak, wat hy nie nou gaan doen nie, want dan gaan ek hom, dan gaan ek negatief wees. Divan, jy moet eers die kraan oopmaak, maar ek gaan vir jou alles vertel, byt vas. So, Divan gaan as die kraan oop is, dan blaas hy air na daai ding toe, en hy bring air in hierdie pyp af. Right. So wat dan nou hier binne gebeur, kyk hierdie magic van die Engelsman. Hier sit 'n valfie daar binne. Hoor julle daai valfie? Nou die probleem met hierdie ene, hierdie valfie bly oop. Die valfie is veronderstel om toe te wees. Want hierdie valfie word oopgedruk. Sien julle daai dingetjie wat daar werk? Nou hier onder loop die camshaft. Hier binne in die engine loop die camshaft. Die camshaft, daar is die, kom ons sê, daar is die exhaustpoort en hier is die intakepoort. So wat nou gebeur is, hierdie valfie hier binne, sien julle, word opgedruk. Die oomblik as hy opgedruk word, dan kom die air van hier af hier in. Die air hardloop binne in die head in, en as dit in die head is, dan druk dit die hele piston af. En so kry elkeen 'n beurt. En dan word die lug, lyk dit my, lyk of dit hier uitgelaat word, want hy maak sulke poefgoedjies hierso, of dit moet by die uitlaat. Dit weet ek nog nie, maar ek leer kort, vinnig iets. So die plan nou is, ons gaan hierdie ding toemaak hierso. Dan gaan ons hierdie ene wat nie reg is nie, kyk, miskien moet hy net gestel word. So ons moet nou al die boutjies hierso afhaal en dan gaan ons weer kyk. Divan, kom ons sit gou hierdie dingetjie daarbo vas en dan gaan ons start en kyk. Right, reg. OK. Kom ons start vir kompressor. Ons maak, ek weet nie eintlik hoe nie, maar ek dink ons sit vir kraan oop. So 'n fancy ding die. OK, maak start. Daar's hy. OK. Hy gaan nou begin. Hy gaan nou begin air maak. Ek hoor hom, daar gee hy vet. Right. OK, kom ons gaan kyk. Ek kan nou my lag nie meer hou nie. Kom ons stel hom gou hierso. Ag, aarde. Klink of hy nou net daar lig lek. Gaan dit nou fix. Ek kan nou nie meer. Alright. Kom ons draai die ouetjie tot omtrent daar. Kom ons kyk, top dead center. Kyk wat doen hy. Right. Ah wel. Ons kry toe nou nie die booster druk wat ons gedink het nie. Maar wag, hy klim, kyk hoe hy klim. Ag, maar kom ons start. Right, hier gaan ons. Right. Daar is hy. Dis omtrent hoe hy gaan klink as hy loop. Well done. Daar is hy. Nou laat loop ons hom sommer met air. Okay, hier is wel wat vassteek. Die ander doen hulle dinge. Wel, die kompressor hou hom aan die loop. Ek dink as ons hierdie foutjie hier reg kry, dan is ons reg. Die spoed is bietjie laag, maar ek dink ons gaan hom vat nou as ons diesel op hom sit. Right, reg. Willie, ou Willie, wat staan jy en niks doen nie? Pop, jy sal lekker in my broek spot. My liefie, ek staan eers en dink. Oh, ek is bly om te sien jy het darm koffie gekry vanoggend. Ek dink jy gaan sê jy's bly ek dink bietjie. Ek dink jy dink baie. Ek dink net bietjie, maar as ek dink, dan vat dit baie van my krag, hoor. Pop, watch nou hier. Ek het die foutjie nou gekry. Check hierso. Wys vir Right. my. Ek gaan nou vir julle dit so try beduie. Right, hoe gaan ek dit beduie? Right. Hier binne, sien jy hier is 'n pyp. So. Ja. Die pyp sit dan daarso so binne. Dan blaas hy wind hier in. En die wind word hierin geblaas. Nou hierso sit 'n, hoor jy daai? Ja. Daar sit 'n welfie. Ja. Nou wanneer dit sy beurt is, dan druk hierdie pyp op. Kyk, die welfie is toe en wanneer hy opdruk, dan druk hy die welfie op. Nee, daar, kyk, ja, druk op. Ja, Ja, dis nou nie, die welfie sit nou eintlik binne, maar wat gebeur is, hy druk hom op en as hy opdruk, dan man, staan vas, laat ek 'n welf kry dan wys ek vir jou. Hou vas. Right, ek is nou by jou. Op, ek het 'n welf gekry. Nou hierdie welf sit deur binne in die enjin nou. Maar hierdie is nou die inlet en die outlet welf. So dis nou nie die welfie wat ek vir jou wil wys hierso binne wat daar sit nie. Maar kom ons sê die welfietjie sit daar. Right. So hoe die ding werk is, die welf sit so, dan het hy so housing om hom, so. Dan blaas ons lug van hier bo af en dan kan die lug nie hier deur nie. Maar as die welf optel, sien jy, dan kan die lug daar deur gaan. Vat net jou hand weg, dat ons net mooi sien, ja. OK, dan gaan die lug daarso in en dan die oomblik as die welf weer saak, dan kan die lug nie ingaan nie. Okay. Dan lyk dit my daai welf het vasgesteek, so dan bly die lug heeltyd so uitgaan. Ek hoop dis die fout. Ek hoop ook so. Ek hoop self so. Right. Verstaan jy nou? Ek verstaan. Right, my liefie. So sien jy, ek doen nie niks nie. Ek werk rarig. Right, julle weer 'n update. Ons het toe meer as genoeg air. Right, reg. Ons vat die genoeg air. Ons sit die masjien, laat hy begin draai en dan moet hy vinnig genoeg draai laat hierdie armpies ingedruk word om so, sien julle daar. So hulle moet nou elkeen van die dieselpompe oopdruk. Nou hierdie ding noem 'n ou dan seker maar die governor, dink ek. Nou die governor sit hier binne, hy het gewiggies en ander wonderlike goeders wat dan uitdruk en dit trek hierdie levertjie heen en weer wat dan daai ene laat so maak. Nou die governor is, lyk my, vasgeroes of ek bedoel sleg gewees en ons kry toe daar tyd toe nou 'n kraak. So ons moet dit regmaak, maar ook goed, want toe sien ons hierso met die airstarter se probeerslag het ons nou 'n klomp olie hier uitgemors. So ons gaan nou net nuwe, ons het die deksels omgedraai want die deksels staan so boepens na hierdie kant toe. Nou draai ons hom so, sien julle, hy staan so rond hierdie kant. So nou gaan ons hierdie kant in die binnekant sit. Nou hoop ons om tussen die boutjies meer te druk. So ons gaan dit doen en dan gaan ons weer Vrydag start. Right, reg. Papa, wat gebeur? Sissie, sissie. Ah. Ek dink hy's reg. Dink papa so? Ek dink so. Okay. Ek het net hier 'n air dingetjie was lek. Maar dit is my eie skuld, want ek is te haastig. Ek het nou nie sealer opgesit nie. Wat? Ons het reg uitgewerk. Goed af, kom check hier. Ek wil nie hier neerkom nie. Kyk daar. Ons het gesê dis baie naby. Okay. Staan jy maar daarso. Staan. Right, is julle reg? Ons is reg. Maar ek staan nou op enige ding. Ek is nou so seker. Lekker, gereed. Gaan hy staan? Kyk hoe loop die olie toe by hom smeer. Hoeveel voet hom nou die sal gee? Dis 'n lekker Vrydag. Dis 'n lekker Vrydag. Eintlik soveel om voor dankbaar te wees. Ja. Is. Ja, maar dis 'n lekker Vrydag vandag. Nee, dis 'n lekker Vrydag, hoor. Ek het nie gedink ons gaan dit doen nie. Maar gelukkig het ons die groot Kaiser kompressor en prakties hy bou die druk op wat ons gehoop het. Jy kan nie eintlik daai kompressor vergelyk met die ou kleintjie. Ja, dis altyd die mekaar. Ja, daai twee. O, daarso. Ja, daai twee klein kompressortjies nie, ja. Ah. Nee, so hier's dieseltank. Okay. Ons gaan vir dieseltank opsit en dan gaan ons hom weer draai. Okay. Right. Ek dink ons gaan sommer diesel op. Right. Okay. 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 Right, reg. Gedraag vir julle.